Heere ons God, ons kom vandag na U toe om U te aanbid. U is groot bo almal. Ons kom om U naam groot te maak. Daar's niemand soos U nie. Heere, praat vandag met ons. Ons kan nie sonder die inspraak in ons lewe nie. Ons wil luister. Wanneer ek vir jou welkom sê by ons aanlyn diens, dan is dit met die gebed dat jy in 'n gees van aanbidding saam met ons sal wees. A spirit of adoration. En dat jy diep aangeraak sal word, dat dit betekenisvol vir jou sal wees. So kom ons aanbid die Here en ons doen dit in gees en waarheid. Ons gaan ook die nagmaal gebruik later, so jy kan vir jou tekens reg kry so tussendeur. Wie sal die vraag in my hart beantwoord? Wie sal die vrees in my kop oorwin? Wie sal my voete op die regte pad hou? Wie sal my hand nooit ooit laat gaan? Ek het 'n hart wat brand. I love you, Lord.
Baie welkom by ons aanlyndiens. Vir julle van die Kaap het sekerlik die Kaap sy naam gestand gedoen hierdie week, die Kaap van storms. Dit is natuurlik een voordeel van 'n aanlyndiens dat jy die reën en die sneeu en die weer kan dodge en daar rustig in 'n warm plek kan sit. Natuurlik gaan dit om baie meer as dit wanneer ons as gelowiges aan bid. Maar ek vertrou jy gaan hierdie diens sommer geniet en aangeraak word ook deur die Heilige Gees. Ek wil vir oggend wanneer ons oor die offergawe praat, net vir jou 'n stuk woord bring. En dat jy sal luister na dit wat in hierdie woord opgesluit word, want op die ouend is die woord die basis van ons lewe, vorm dit ons lewe, bepaal dit wie ons is en wat ons gee. 1 Kronieke 29 kry ons van Dawid 'n stuk waar hy dankgebed doen. Kom ons luister daarna. Dawid se dankgebed. Dawid het toe die Here in die teenwoordigheid van die hele vergadering geprys. Ek loof U Here, God van ons voorvader Israel, vir altyd en altyd. O Here, die grootheid, krag, glans, roem en majesteit behoort aan U. Ja, alles in die hemel en op aarde is U sin. Aan U Here behoort die leierskap. U is hoër as almal. Van U af kom alle rykdom en eer. U regeer oor alles. U deel mag en krag uit vir wie U wil en U kan enigiemand groot en sterk maak. En nou dank ons U en prys U glansryke naam, want wie is ek en wie is my volk dat ons so ryk is om sulke gawes te bring? Alles kom tog van U af. Ons gee maar net aan U wat U vir ons gegee het. Ons is net vir 'n kort tydjie hier op die aarde, blote besoekers soos ons voorouers voor ons. Ons tydjie op aarde is soos 'n skaduwee, dit gaan so gou verby. Here ons God, al die goed wat ons bymekaar gemaak het vir die tempel wat ons vir U wil bou, kom van U af en behoort aan U. Ek weet my God dat U na opregtheid by mense soek. Ek het in alle opregtheid my bydra gemaak. Nou het ek met die grootste vreugde gesien hoe U volk wat hier teenwoordig is, bereid is om hulle besittings ook vir U te gee. Here God van ons voorvaders Abraham, Isak en Israel, wil U tog gee dat U volk lief bly vir U. Rig hulle harte altyd op U. Here ons God, ons wil vir oggend erken. Alles wat ons het kom van U af en behoort aan U. Daarom is daar vreugde in ons hart wanneer ons gee. Help ons om ons hart op U te rig, Here. En nie op die dinge van hierdie wêreld nie. Ons is lief vir U. U is ons Here. U is ons Here. Daar's niemand soos U nie. Vriende, ek wil vanoggend met 'n storie begin. Die ma is met die dogtertjie daar in die huis doenig. En die dogtertjie is lastig en heen en weer en alles. En sy vra op 'n stadium vir haar ma: "Ma, ek sien daar so 'n paar wit haartjies by ma. Waar kom dit vandaan? Hoe werk dit?" Die ma sê vir haar: "Kyk, my dogtertjie, elke keer as 'n dogter nie luister na haar ma nie, dan kom daar 'n wit haar." En die dogtertjie het so gedink en gekyk. En toe sê sy vir haar ma: "Nou is dit hoekom ouma so 'n spierwit kop het." Vriende, 'n mens kan baie maklik in die moeilikheid kom met goedkoop antwoorde. Veral as dit by gebed kom.
Gebed is baie meer dynamisch en complex als een eenvoudige en een simplistische formule. En wanneer ik vanochtend oor gebed praat en ons aangaan met die reeks, met die tweede onderwerp oor gebed, dan is dit om vir jou te sê dat gebed een saak is wat vir elkeen van ons nie net individueel is en verskillend is nie, maar ook verskeie fases en groei het. En dis waarmee ons jou wil help, is om te groei in gebed. Weet julle, as ek na my eie lewe gaan kyk, dan as 'n ou klein seentjie, was het absoluut een gevestigde gewoonte om op my knieë te gaan, by my bed, en so met die Here te praat. Nou kan ek het nie meer doen nie, ek het een knie wat nou nie meer so lekker buig nie, en nou moet die inperking, het ek meer begin stap, omdat ek ander goed minder kan doen, en ewe skielik, hier begin ek die ou knie weer voel. Maar weet julle, soos een mens groei later in jou gebed, van een fout, waar jy dit meer moeilik maak, vir alles die theologie studeer het, dan kom daar sekere kompleksiteite, wat eintlik nie een goeie ding selfs is, baie keer nie. En beweeg een mens baie keer van gestruktureerd na ongestruktureerd, en tussen dit deur, en van formeel na informeel. En kom daar echter later die nodige balans, dink ek, van waar daar een vaste sekere ritme is, en tussen wat Roslyn Drinker noem, wat daai tyd as student vir my richting gegee het met al hierdie theologie, prayer is a conversation with God. Dit het vir my nou nogal groot impak gemaak. Ek wil vir oggend vir jou sê, dat ek vir jou een basiese riglyn wil gee. Dis nie een resept nie. Dis nie iets wat slaafs gevolg word nie, maar een basiese riglyn wat vir jou as een vertrekpunt kan dien. Ten opsigte van sekere elemente wat ek glo nodig en selfs noodsaaklik is in jou gebedslewe. Omdat ons allemaal saamstem, of waarskynlik al weet jy in hierdie tyd, dat gebed baie meer is as om net te vra. Tersius het verlede week die Onse Vader mee afgeskop. En, liewe vriende, dit staan as die modelgebed bekend, toe Jesus disippels vir hom gevra het, leer vir ons hoe om te bid. En ek wil vandag vir jou sê, gebed, die modelgebed van Jesus, die sogenaamde Onse Vader, is nie net beskrywend van hoe gebed wil wees nie. Die slim ouens sê, dit is self descriptief, voorskrywend van hoe gebed behoort te wees. Nou, as een mens mooi gaan kyk na patrone wat rondom gebed ontstaan het, dan het daar is, ek wil het nie een formule noem nie, maar een woord ontstaan wat nou nog vir baie mense een bepalende invloed het in die manier hoe om te bid, en dit is die woordkie acts. Wanneer ons gaan kyk hierna, dan sien ons dat dit staan, dis 'n akroniem as dit die regte woord is, A vir adoration, aanbidding, C vir confession of belydenis, T vir thanksgiving, danksegging, en die S vir supplication of vir petitie, voorbidding, om te vra. Die meeste skrifkenners stem saam dat hierdie vier dinge die meest basiese elemente van een gebed en van een gebedslewe behoort te vorm. So ek gaan dit bietjie unpack vir julle, want dis ook vier elemente wat in die Onse Vader voorkom. Met ander woorde, soos wat ek voorverlede week oor na Psalm 23 verwys het, as 'n golden oldie, kan die Onse Vader ook as 'n golden oldie beskryf word. Waarskynlik die meeste van julle ken het, het aan moedersknie geleer, en selfs baie van ons kinders vandag
behoort dit ook te kan ken. Onze Vader. Lieve vrienden, begin met aanbidding. Dis waarmee die Onze Vader begin. Jesus kom dan ook en hy sê in Matteus 6 vers 9, pray along these lines. Our Father in heaven, we honor your holy name. Lieve vrienden, het is belangrijk om te weten dat this model prayer is concerned in the first instance with the glory of God. Soos wat ons bij David in sy dankgebed gezien het, waar hij sê, Here, u grootheid, kracht, glans, roem en majesteit, alles behoort aan u. U is die leier, u is hoër as enige iemand anders. Vrienden, dis waar gebed moet begin. Dis nie om in te hardloop met my eie behoeftes nie, maar dis om die grootsheid van God te besef, om stil te raak voor hom, om diep onder die indruk te kom van wie hy is. Dis die essentie van ons leven. Weet julle, ek dink ons het baie keer, het ons aanbidding, adoration, worship, het ons vervlak na sekere formules toe. Sing twee vinnige liedere, sing een starige lied en dan het ons nou die Here aanbid. Het gaan om baie meer, wanneer ons praat van echte aanbidding of adoration. Dit gaan om soos Jesus gesê het, soos 'n kindjie te raak, wanneer jy in die koninkryk van God wil inkom, om op 'n eenvoudige wijze, as jy nog op jou knieën kan gaan, om op jou knieën te gaan, om nie hoë woorde te gebruik nie, nie ingewikkelde frases en begrippe nie, maar om te praat soos 'n kindjie met sy of haar ma of pa praat, in alle oprechtheid, in alle eenvoud, ons om pretensieloos te raak. Ons is so selfbewus baie keer. Ons het 'n worship gesig baie keer wat ons opsit as ons ook saam met mekaar aanbid. Vriende, God ken ons harte en hy weet wat in ons hart aangaan. En dis nie net 'n intellektuele proses nie. Jesus sê in Johannes 4 vers 23, die Vader soek mense wat om in gees en in waarheid aanbid. Jou gees, jou emosie moet die by wees. Jy moet selfs kan huil, wanneer jy met God besig is, is jy gestroop van al jou uiterlike waardigheid en respekvolheid wat ons deur die jare leer om skanse om ons mee te sit. Jesus sê, om dit recht te kry, kan jy nie sommer net instorm na die Vader nie. Ga na jou binnenkamer. Wat beteken het om jou binnenkamer te gaan? Baie mense het nie vandag meer binnenkamer nie. Jy bly in 'n klein woonstelletjie of in 'n enkel vertrek selfs, in 'n koshuiskamer. Letterlik staan daar, maak die deur toe. Wat beteken dit om die deur toe te maak? Maak alles toe. Sluit jou af van alles wat jou aandag kan aftrek, wanneer jy met God besig is. Dis die oorspronklike taalse woordjie beteken om 'n opening toe te maak. Om 'n opening toe te maak waar Satan jou gedagtes in 'n ander rigting kan stuur. Om jou af te grens en met die lewende God besig te wees. Iemand het gesê, adoration is not a special form of prayer, for all true prayer is saturated with it. It is the air in which prayer breathes, the sea in which prayers swim. Vriende, dis hoekom ek my gebed begin en afsluit met aanbidding. Aanbidding behoort reg deur jou, ons gaan sien selfs wanneer jy vra, behoort aanbidding die grondtoon te wees wat teenwoordig is wanneer jy bid. Dis die see waar binne gebed rond swem, aanbidding van God. Dit bepaal alles op die ouend ook van wat jy vra. In the prayer of adoration, we love God for himself, for his very being,
for his radiant joy. Dis soos 'n kindjie wat op die skoot van sy of haar papa klim en daar vasgehou word en net kan relax en ontspan. Daar's 'n tweede element wat Jesus vir ons leer hoe om te bid en wat opgevang word in hierdie afkorting van Acts. En dit is confession. Confession. Ons lees in vers 12, Matteus 6, vergeef ons waar ons skuldig is, leer Jesus vir ons om te bid, soos ons ook ander mense vergewe wat teen ons verkeerd doen. Liewe vriende, wanneer jy in die teenwoordigheid van die lewende God gekom het, want dis wat aanbidding doen, dis wat adoration doen, dis alleen wanneer jy in die teenwoordigheid, die werklike teenwoordigheid van die lewende God kom, wat daar egte skuldbesef by jou kan kom. Gaan kyk bietjie na Jesaja, Jesaja 6. Ons sien dat Jesaja 'n visioen sien van God wat op die troon is. En as het ware in sy gees word hy meegevoer, soos wat egte aanbidding doen, tot by God op die troon. En wat is die eerste ding wat gebeur, wanneer die serafs, die engele daar sing, heilig, heilig, heilig is die Here. Wat is die eerste ding wat gebeur? Hy kom tot 'n ontsettende diep sondebesef van sy eie onheiligheid, van sy eie tekortkominge, van sy eie gebreke. Jy kan nie maar sommer net gaan sit en gaan dink aan 'n paar dingetjies wat jy verkeerd gesê het of gedoen het vandag nie. Jy kan 'n paar groot goed uitmis. Jy kan uitmis hoe onbeskof jy met jou vrou was. En daarom egte skuldbesef is wanneer jy in aanbidding voor God is en die Heilige Gees in jou gewete, in jou bewussyn vir jou sal uitwys waar die dinge is wat jy moet bely, waar jy moet skoonmaak, wat jy agter jou moet sit. En liewe vriende, laat ek maar sê, 'n belangrike deel daarvan is sondeskuld. Trouwens, daar's een Afrikaanse vertaling wat vertaal en vergeef ons sondeskuld. Wanneer God sonde vergewe, dan vergeef hy ook die sondeskuld. Jy kan nie self nou deur sonde skuld boetedoening te gaan sit en wil hel betaal nie. Christus het vir elke sonde en vir elke sonde skuld aan die kruis gesterf. En hy verwyder dit, wanneer jy dit bely, so ver soos die ooste van die weste. Onbeperk ver, want die ooste en die weste het nie 'n afstand wat jy kan meet nie. Maar as een voorwaarde aangekoppel. En dis 'n baie belangrike voorwaarde. Vergeef ons ons sonde soos ons ander mense vergewe wat teen ons verkeerd doen. Dis of dit so belangrik is dat dit, wanneer Jesus die gebed wat in elk geval hier opgeteken is, wat Jesus hulle geleer het, verder gaan om te sê, as julle ander mense hulle oortredings vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as jy ander mense nie vergewe nie, sal julle Vader julle ook nie julle oortredings vergewe nie. Op 'n paar plekke wat Jesus hierdie belangrike facet sê, dat ons vergifnis is direk gekoppel aan hoe ons ander mense vergewe. En daarom, as daar op hierdie oomblik in jou hart is iemand wat jy moet vergewe, vryspreek, laat gaan, doen dit, moenie huiwer nie, gaan op jou knieën voor jou Vader, want dis waar jy eers hulle vryspreek, sodat hy vir jou onbevange kan vryspreek en kan skoonmaak en kan laat uitgaan. Daar's 'n derde element wat Jesus vir ons in hierdie modelgebed lewer, en dit is dat ons die element van dankie sê moet besef. T van die Acts, A-C-T, staan vir thank you.
staan vir danksegging. Vriende, nou, as jy nog die 1953 vertaling van die Bybel het, sal jy sien, daar kom 'n vers voor wat nie in die moderne vertalings voorkom nie. En dit is die gedeelte wat sê, in vers 13, 'n tweede gedeelte, wat sê, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Die skrifvertalers deesdae stem ooreen, dit was nie deel van die oorspronklike teks gewees nie. En dis waarskynlik waarop die formuleerders van Acts Thanksgiving die tee gebaseer het, aan u behoort die koninkryk. O, dankie Here, die krag en die heerlikheid. Ek loof u en ek sê dankie daarvoor. Daar is skrifgeleerdes wat sê ons kan dit egter ook indirek fundeer rondom die hele konsep van gee ons daaglikse brood. Daaglikse brood. Beteken gister en eergister was daar brood vir my gewees en daarom, omdat daar vir my daaglikse brood is, soos die manna in die woestyn wat daagliks was, daarom kan as reeds dankie sê vir hierdie daaglikse brood om dankie te kan sê. En dis iets wat by baie van ons ontbreek. Weet julle, Jesus gelees 10 melaatses een kom terug. En dis nie dat hy verras is daardeur nie, maar in 'n sekere sin geskok daardeur. Hy sê het 10 dan nie gesond geraak nie. Het 10 dan nie daaglikse brood gekry nie. En daarom as jy vir brood wil vra, moet jy dankie sê vir gister se brood en vir eergister se brood. En ons sien hoe Dawid dit in 1 Kronieke 29 wat vir ons voorgelees is, hoe hy dit besef. En hy sê ons ontvang alles uit U. Here, ek het gister van U ontvang en dankie dat ek vandag weer kan vra vir my daaglikse brood. Trouwens, Paulus kom en hy koppel dit direk aan danksegging. Wanneer ons lees in Filippense 4 vers 6, met ander woorde wat jy vra, koppel hy direk aan danksegging. Moet oor niks bekommerd wees nie, maar bid oor alles. Bid oor alles. Moenie bekommerd wees nie, bid oor alles. Vra alles wat jy nodig het van God. Vra, moenie bekommerd wees nie, vra. Terwyl jy hom dank vir alles wat hy doen. As jy so bid, met danksegging bid, daar danksegging in jou gebid is wanneer jy vra, sal jy God se vrede beleef. Kan ons ook sê, sal jy God se voorsiening beleef. Want waar God voorsien is, daar vrede. Wow, wat 'n wonderlike gedagte. Kom ek sluit af met die S van Acts. Die laaste element wat 'n sleutel element is in die modelgebed wat Jesus vir ons geleer het en wat elkeen van ons ook moet verdiskonteer, mee rekening hou, wanneer ons wil bid en 'n gebed wat 'n egte gebed is, wat vir God ontvanklik is. Supplication, smeking, om te kan vra. Gee. Dis waarmee baie van ons wil begin. Here gee vir my dit, Here gee vir my dit. Gee ons daaglikse brood. In vers 11. En dan, wanneer jy so in aanbidding voor God is, en jy bring jou gee en jou behoeftes dan na God toe, dan het ek gesê, sal jy ook weet wat die regte ding is om voor te bid. Want ons lees in vers 8, julle Vader, voordat Jesus nog vir ons dit vat, julle Vader weet reeds wat vir julle nodig is. So al wat ons eintlik moet doen, is om nie met 'n eie lysie daaraan te kom nie, maar om te gaan vra en te gaan kry wat die Vader vir ons voor oë het. Iemand het dit soos volg verwoord: on the other hand, prayer that is genuinely offered to God in the secret place of our lives, and that becomes a discipline by which we discover what we need, which is often not the same as what we want, is a gloriously liberating religious exercise. Voor God, en wanneer jy in aanbidding met hom besig is, wanneer jy eg met hom besig is,
Want echte gebed het ons gezien is aanbidding wat in een see rondswem. Sal jy nie net jou skuld ontdek nie, maar ook jou ware behoeftes ontdek. Jou werklike behoeftes, wat baie keer kan verskil van jou natuurlike behoeftes. Vrienden, ek wil vir jou uitnooi. Ek wil vir jou uitnooi, wanneer ek die musikante vra om vorentoe te kom, en ons gaan vanoggend die geleentheid hê om somme net een bietjie lewendig te aanbid. Ek dink baie van ons mis dit. Ons is bevoorreg om dit nou hier te kan beleef, maar dat jy ook iets daarvan sal beleef van om net in 'n bietjie 'n tydjie van aanbidding. As daar een ding is wat jy saam met jou moet neem, is het adoration en gebed. Die belangrikheid van aanbidding in gebed. Weet julle, dis waarmee God my aangegryp het in hierdie week. Om net weer in aanbidding voor hom te wees. Wanneer jy in aanbidding voor hom is, verdwyn 'n klomp goed. Raak 'n klomp goed net onbelangrik. Dis daar, wanneer hy jou aanraak, wat die dinge gebeur. Wil jy net sommer 'n tydjie, en ek weet, dis miskien vir jou makliker in 'n auditorium saam met ander mense, maar waar jy ook al vanoggend is, jouself oopstel wanneer ons sommer net in 'n tuintjie van aanbidding gaan. Sny alles af. Maak die deur toe wat jou aandag kan aftrek. En kom echt diep tot in die teenwoordigheid van God. In the presence of my enemies, I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. Yeah.
een van die krachtigste maniere om God te beleef, want dis waarom aanbidding gaan, is dat jy God beleef, dat jy hom persoonlik ervaar. Dis nie godsdienstige pligpleging nie, dis nie rituele nie. Is toe Jesus gekom het en gesê het, hy wil hê ons moet hom ervaar. Sy sterwe, sy opstanding, dat hy lewe en wat hy vir ons gedoen het, moet deel raak van jou lewe. Dis nie maar net 'n geskiedkundige feit in jou kop nie. En daarom het hy die nagmaal vir ons gegee. Het hy die aand voor hy dood is brood geneem en het gebreek en vir sy disippels gegee. En het hy gesê, wanneer jy dit eet, wanneer, soos wat dit ingaan in jou keel en in jou maag inkom, so wil ek inkom in jou lewe en deel geabsorbeer raak in jou lewe. En hy het wyn geneem en dit vir sy disippels gegee en gesê, elke keer as jy dit gebruik, dink daaraan. Glo, weet, ervaar, beleef dat ek lewe en dat ek vir jou versoen met God, dat ek jou in die teenwoordigheid van God doen en dat ek jou gebede wat deur die Heilige Gees gebring word, dat ek jou gebede aan die Vader sal voorlê. So wanneer ons nou aangaan om te aanbid, kan jy vir jou tekens gaan kry. Ons gaan met nog een of twee liedere net die teenwoordigheid van God bly behou en bly soek. En dan kan jy rustig, selfs as jy alleen is, dit net gebruik en God aanbid. Kom ons gebruik dit as die kenmerk. Kom ons aanbid God wat hy vir ons gedoen het. Aanbid vir Jesus. Laat toe dat die Gees dan ook in jou lewe wys, dinge uitwys vir oggend. Saam met die wete dat die Vader vir jou sorg.
by my God. Dankie Here dat U ons op die regte pad lei. En weet jy dat die regte pad is nie altyd die pad wat ek en jy wil hê nie. Ek en jy kan net tot hier sien. Ons kan nie eens die einde van die pandemie sien nie. Wat nog te sê van volgende jaar en oor langer is dit. God alleen weet wat daai pad is. En daarom aanbidding begin ook met oorgawe, oorgawe aan God se wil. En daarom het Dawid gesê, U is die leier. Wil jy nie vanoggend toelaat dat Jesus die leier in jou lewe wees nie? Die leier wat jou op die regte pad neem. You
Lieve vrienden, al ons sang en lofprysing en aanbidding en denken oor God kan om die naaste by omvat of beskryf of inperk. Ons kan ingeperk raak, maar God, en moet nou nie inperk in jou denken nie. Dis waarmee ek jou wil huis toe stuur, wanneer ek gauw vir jou een of twee sake wil noem en ons met de laaste lied somme net een bykie die grootsheid van die Here gaan lekker vrolijk aanbid mee. Die tweede studie wat rondom ons reeks oor gebed 101 is, is beskikbaar op ons webtuiste. Elke sondag saam met die boodskap sal hy daar wees. Jy kan het individueel offline gebruik, julle as huisgroepe of huiskerke kan dit ook saam gebruik, en want ons wil jou graag help om te groei, en daarie wil vir jou baie meer en verder vat as wat ons in beperkte tyd hier kan doen, en vir jou lekker in die woord inneem. Dan weet julle van ons jeug beskikbaarheid, die Jesus Kids goed op die webtuiste, elke sondag vars nieuwe materiaal, ma, pa, sien hier die ma's werkie, pa's ook, waar jylle met jylle kinders somme net lekker bykie onderrig kan gee. Op een stadium, vooral vroeger, het ouders die verantwoordelikheid afgegee aan die kerk, om kinders groot te maak. Dis elk primair die ouders verantwoordelikheid. By die kerk kan nie reg gemaak word, wat krom en skeef by die huis is nie. So, dis waar het gaan, die tieners goed word vir hulle gestuur, as jy meer inlichting wil hê, contact vir Sonja, dan het jy dit alles. Ek het die idee, dit was wat ek moes gesê het, Clement, baie dankie julle, Anneke, Lenet, Clement, wat vir ons hier was, en een of twee volunteers wat daar achter vir ons is, Rian en Nelius, great dat julle bereid is om tyd in te sit en te offer, en mag dit vir jou een wonderlike week wat kom. Kom vat hierdie lied, trek om in jou hart in, en gaan hierdie week daarmee in. Wie sal die vraag in my hart beantwoord? Wie sal die vrees in my kop voorwin? Wie sal my voete op die rechte pad hou? Wie sal my hand nooit ooit laat gaan? Ek het een hart wat brand vir u alleen. Ek het een hart wat brand vir u alleen. Ek het een hart wat brand vir u alleen. Ek bid oor jou lewe en oor jou huis die genade van Jesus Christus, die liefde van die Vader wat vir jou sorg en vir jou dra, en die teenwoordigheid van die Heilige Gees in jou lewe wat jou wil seën, sodat jy ook vir andere seën kan wees. En sê sommer net daar waar jy is, amen. Liefde is vuur wat brand, want die time.